Goeiedag almal. Vandag se les gaan oor rekenaarvaardigheid, maar dis eintlik die tweede les van die reeks vir rekenaarvaardigheid vir absolute beginners. En ons gaan vandag kyk na die sogenaamde toepassingsprogramme wat 'n mens kan gebruik. Nou, toepassingsprogramme is Word en Excel en PowerPoint en Access en so meer. Nou die naam toepassingsprogramme word nie baie gebruik nie. Mense sê apps. En in Engels staan apps maar eintlik 'n afkorting vir application programs. So voorbeelde van apps is Word en Excel en PowerPoint en natuurlik enige ding wat jy kan download op jou selfoon is maar 'n app. And die rede is you can apply it to anything on your cellphone. Apply it to something. So, hulle noem dit 'n app. Nou ek gaan 'n app oopmaak genoem Microsoft Word. Nou baie mense noem dit 'n program, baie mense noem dit net eenvoudig sagteware of software. Ek maak hom oop. Nou hierdie program is deur die maatskappy Microsoft gemaak en daarom noem hulle dit MS Word. En die MS staan vir Microsoft Word. Nou ek het nou Word oopgemaak en by default, en dit beteken outomaties, by default beteken outomaties, het ek 'n A4 bladsy en op my A4 bladsy het ek 'n sogenaamde ruler en langs van die ruler het ek 'n left margin en regs van die ruler het ek 'n right margin. So ek het nou concise kantlyne waarin ek nie kan tik nie, want niemand tik op die randjie van die bladsy nie, almal het 'n kantlyn wat jy tik. Nou, ek kan hierdie bladsy verstel deur bo op die ribbon te gaan. Nou hierdie ding hierbo noem hulle 'n ribbon. Die ribbon begin daar by file en hierdie hele gebied onder die ribbon, onder daai woorde daarbo, is nou die ribbon. Nou daai goed daarbo noem ek en jy miskien nou menu, maar Microsoft noem dit tabs. So ek het nou concise tabs on the ribbon. As ek op die tab insert klik, verander die hele ribbon oor wat ek kan insert. As ek op die tab page layout klik, verander die ribbon oor wat ek met my bladsy kan doen. Nou, party van die nuwe weergawe sê daar net layout en party sê net page en party sê hulle van hulle page layout. So daarbo moet jy soek vir page of layout of page layout on the ribbon. Nou references is 'n bietjie meer gevorder, maar daar kan jy verwysings in jou dokument. Byvoorbeeld 'n footnote of 'n endnote. Jy kan daar 'n bibliografie sit oor die bronne wat jy gebruik het in jou navorsing vir jou dokument en so meer. So hier gaan dit oor verwysings of references. Dit gaan oor erkenning gee vir iemand se werk wat jy gebruik vir jou navorsing. Maar die knoppies wat jy die meeste gebruik in Microsoft programme, het hulle saamgevoeg by die Home tab. So as ek daar by Home klik, sien ek die goed wat ek die meeste nodig het. Byvoorbeeld, ek kan my woorde bold maak, of italic, of underline. Ek kan my woorde se kleur verander daar. Ek klik die afpyltjie en ek kan 'n ander kleur vir my woorde kies. Of ek kan die woorde groter en kleiner maak deur daai afpyltjie daar te klik. Nou 'n ander metode om dit groter en kleiner te maak is klik die groot A vir groter en die klein a vir kleiner. En so kan ek hierso by Home meeste van die funksies kry wat die mense die meeste nodig het. Jy gaan die term copy and paste partykeer hoor, dit word gereeld gebruik en daarom het ek daar copy and paste ook in Home. En dan, jy werk met paragrawe in Word, daarom is hier 'n klomp knoppies oor paragrawe. Jy wil partykeer 'n spesifieke styl vir jou woorde hê en daarom het ek hulle 'n klomp knoppies wat jy jou styl vir jou woorde kan maak. So hierdie is eintlik maar 'n kombinasie van hierdie paar knoppies en daai saam. Kyk, daai is klaar bold en hy's klaar bietjie groter ensovoorts. Daai is meer groter en bold. So daar kan ek opskrifte maak, ek kan titels maak en 'n spesifieke styl kies. Maar die algemene
gebruik die fontgroep vir woorde en die paragraafgroep vir paragrawe. So, hoor mooi wat ek dit nou noem. Dis 'n groep van knoppies en in Engels sê hulle 'n group. That is the font group with a border around the group. Hier is 'n paragraafgroep met 'n border om hom, of 'n kantlyne of wat ook al om dit. So, hier is nou 'n klipbordgroep met 'n border om hom, 'n raampie, noem dit wat jy wil. So, hulle kombineer soortgelyke knoppies saam in groepies. Hier is 'n klein groep genoem editing met 'n paar funksies daar saam. Nou, die algemene goed wat jy gebruik, kry jy by hom. As ek daar by insert klik, verander die hele ribbon, maar kyk, daar's ook groepe. Hier's 'n illustration groep, daar's 'n links groep, 'n header en footer groep. So, hulle het logiese knoppies probeer saam sit in groepe. Daar's byvoorbeeld 'n page groep, pages groep, met 'n sogenaamde border of 'n raam. En hier is dan 'n teksgroep met 'n border of 'n raam en 'n simbolgroep. Nou as ek na page layout toe gaan, onthou nou by page layout verander jy die uitleg van jou bladsy. En daar kan ek margins verander, orientation, papier regop of skuins, die grootte van my papier, kolomme en so wat, maar dis in die page setup groep. Hier het ek 'n themes groep wat 'n tema reg deur my dokument sal maak vir die hele bladsy of vir al die bladsye. Hier kan ek my agtergrondkleur van my bladsy verander met 'n watermerk of die kleur van die bladsy verander of ek kan 'n sogenaamde border reg om my hele bladsy sit. Dis waar mense sertifikate en daai goed print. Dan sit hulle byvoorbeeld 'n raam reg om dit. Hier kan ek by my papier waarmee ek besig is of my page kan ek inkeping maak. In ander woorde, ek wil nie werk waar die liniaal begin nie. Ek wil dieper in daar by die enetjie. Dan maak ek 'n inkeping. En in Engels noem hulle dit 'n indent. So ek kan 'n left indent maak hierso, maar ek kan ook hier waar die liniaal eindig 'n right indent maak hier, 'n inkeping daar. So in ander woorde, nou gaan ek hierdie werk van daar af tot daar in plaas van die hele ruler gebruik op liniaal. Hier kan ek na my paragrawe 'n spasie gee of voor my paragrawe 'n spasie. Nou hulle sê dis die outomatiese of defaults en daarom as ek nou tik en ek druk enter. Kom zoom, daar sê daar word zoom nou wakker en ek tik nou ietsie daarso. As ek enter druk, gaan daar 'n oop lyn tussen hierdie lyn en die volgende wees, want daar's 'n spasie after the paragraph. Sien jy daar? Ek enter druk, kyk daar's nou 'n spasie. Ek tik weer, ek gaan daai spasie minder maak of sommer heeltemal wegvat. As ek nou enter druk, geen spasie. Nou wil ek weer 'n spasie naam hê. Ek maak daai spasie groter. As ek nou enter druk, groot spasie. Okay, so ek werk nou in knoppies by die page layout toe. I'm changing my page. Ek verander my bladsy. Ek wil nou die kantlyne verander, groter of kleiner. Onthou hulle noem dit margin. Nou as ek dit nie gesien het nie, byvoorbeeld nou, dan gaan ek na page layout en ek klik op margin. En nou kan ek vir hom sê narrow margin. En kyk hoe klein is my kantlyne nou. Ek gaan weer na margins toe. Ek is nog steeds by page layout en ek werk in die page setup groep en ek gaan na margins en ek sê wide. Party van die weergawe sê large, nie wide nie. Maar goed, daar het ek nou 'n groot margin daar en 'n groot margin daar. As ek nou tik, bly ek binne die liniaal. Onthou self binne dit kan ek nou 'n indent insit daar. Daar is ander metodes, maar dis wat ons nou het. En onthou na 'n paragraaf of voor 'n paragraaf kan jy ook spasie hê. Okay, nou ek wil die margins nou normaal hê. Ek maak seker ek's by page layout, klik op margins en ek sê dan normal. En dan het ek 'n normal margin links
en reg. OK. Nou, soos jy meer na regs gaan op die tabs, onthou dis tabs on the ribbon, raak dit 'n bietjie meer, ek wil amper sê gevorder. By references kan ek daar bibliografie insit en ek kan captions insit. 'n Caption is eintlik maar net 'n paar woorde onder 'n prentjie, soos daai illustreer. Waar jy nou daai grafiek of foto beskryf. Byvoorbeeld daar staan figure 2 counted. 'n Citation is 'n erkenning vir iemand vir die werk wat jy gebruik vir sy werk. Jy het sy werk aangehaal in die skerm, as jy citation insit, sal hy daar in aanhalingstekens en hakies jou se naam gee en die datum wat hy daai werk gedoen het in 'n was. OK, en 'n footnote is dan net eenvoudige nota op dieselfde bladsy onder. Dis 'n erkenning ook. Maar goed, dit raak 'n bietjie meer gevorderd. Na mailings is waar jy kan dieselfde dokument 300 keer print, maar met ander name op die ding. Soos byvoorbeeld jy elke print sal die nuwe kliënt se naam wees. Jy kan ook dit weg e-mail vir 300 mense. En dan sal die dokument wat jy nou e-mail, sal elke nuwe e-mail daai spesifieke ou se naam daar wees. So mailing kombineer maar net 'n mense klomp werk met elke individuele print of elke individuele e-mail met daai spesifieke ou se naam. En so kan jy na review toe gaan en review beteken bekyk my dokument is klaar. En daar kry jy spelchecker en allerlei interessante goed. Kyk, hierdie translate is waar jy kan woorde omsit na 'n ander taal. Nou dit werk redelik effektief, maar partykeer bring hy die snaakste woorde daar. Byvoorbeeld as jy dit Engels omsit na Afrikaans. Hy het 'n bibliografie of kom ons sê maar 'n lys van Afrikaanse name en hy vervang hom in die verkeerde konteks. So jy kry woorde wat daar die einde aard maak. Maar hier by review kan jy 'n klomp goed doen wat partykeer nogal bietjie gevorder is. Track changes en so voort. Nou, by view is presies wat dit sê, you view your document. Maar ek view hom nou soos hy sal print. Ek view hom in 'n A4 bladsy. As ek sê full screen, dan view ek hom nie meer in 'n A4 bladsy. Ek sien op die hele skerm. Nou het ek 'n probleem. Zoom is in die pad en kan hierdie ding nie toemaak bo nie. So ek gaan maar OK, nou ek gaan nou weer na view toe en ek kan sê web layout. Dis soos hy op internet sal wees. Ja, dis nie meer 'n A4 bladsy. En soos daar 'n klomp ander views wat jy kan doen en jy kan 'n klompie goed hierso doen wat ook 'n bietjie meer gevorderd raak. Maar die view wat jy moet gebruik is print layout, want dit is like it will print. In ander woorde, 'n A4 bladsy. Tensy jy by page layout gaan en jy verander die paper size na 'n ander size. Dis hoekom hulle nie sê A4 bladsy by view nie, hulle sê print layout. OK, maar die knoppies wat jy die meeste nodig gaan hê, is by home. Nou, een ding wat ek pertinent wil noem, is in Word maak ons baie paragrawe. En daarom in Word het jy 'n belangrike groep knoppies genoem paragraaf. So jy gaan in Word nogal baie met die paragraaf goed te doen. As jy met algemene woorde werk, byvoorbeeld net daai woord daar, dan gaan jy hier in die font goed, bold of italic of clear of size of wat ook al. Maar as jy met die hele paragraaf werk, dan gaan jy hier in die paragraaf. So, ek wil weer sê, in Word het ons 'n baie belangrike groep paragraaf. Nou, ek gaan hierdie ding toemaak op die kruisie bo en ek gaan sê don't save. OK, nou gaan ek Excel oopmaak en Excel bietjie bekyk. Nou, Excel het nie by default 'n A4 bladsy nie. Excel gee vir jou 'n baie groot stuk papier en hy gee vir jou baie kolomme
en baie rye. Daai kolomme kan na duisende na regs gaan en die rye kan meer as 1 miljoen onder te gaan. In kort, nee A4 bladsy. Maar jy het die ribbon wat baie soortgelyk soos Word is. By default is jy op home en by home kry jy die knoppies wie jy die meeste nodig. Maar kyk, in Word het ons 'n paragraafgroep gehad wat belangrik is. In Excel werk ons nie met paragrawe, so hier is nie eens 'n paragraafgroep. In Excel het jy 'n groep wat baie belangrik is, genoem the number group. Want in Excel werk jy met nommers. Byvoorbeeld, ek kan 'n paar nommers onder mekaar sit en ek wil nou vir die rekenaar sê dis geld. Ek selekteer dit, dan gaan ek na die number group en ek klik daai afbeeldjie en ek sê currency. Nou is dit geld. Nou ek gaan nou undo om dit te kanselleer. Party rekenaars is nie ingestel vir Suid-Afrika nie en jy sien nie rand daar nie. Dan moet jy by hierdie stapeltjie munte gaan, nog steeds in die number groep en jy kies daar die een wat jy wil. Okay. So, in Word paragraafgroep en Excel number groep. Nou, hier kan ek ook by insert iets gaan insert. Hy's 'n bietjie anders as Word want ons werk met ander tipe data as Word. Maar die punt is net jy kan iets insert. By page layout kan ek my margin gaan. Ek kan my bladsy grootte gaan. En ek kan 'n klomp goed. Hier kry jy nie regtig indents en daai tipe goed in hierdie spesifieke plek nie, want ons werk nie eintlik met 'n A4 bladsy. Maar ek kan my goed skuil om groter en kleiner te maak en so voort. Maar goed, ek werk met my bladsy hier. En 'n paar bietjie gevorderde goed wat nou bietjie verwarrend kan wees. Maar ek kan byvoorbeeld tema reg deur my hele dokument sit, net soos in Word. In Excel het ons 'n formule tab wat jy nie in Word kry nie. Want in Excel werk ons baie met formules. So hier kan jy vir hom sê wat se tipe formule hy moet hê. Okay. Nou ek wil hier 'n punt gewysig. Daai formules gebruik nogal min mense. Want hier by home kan jy daar langs autosum kan jy jou algemene formules skryf. Byvoorbeeld, ek wil nou die totaal van hierdie nommers kry. Ek is by home, ek gaan langs autosum en voor ek daar gaan, party weergawe sê nie die woord autosum nie, party weergawe wys net daai simbool. So ek klik hier afbeeldjie laangsom en nou kan ek vir hom sê wat se berekening ek wil hê. Ek wil nou byvoorbeeld die gemiddeld hê. En nou selekteer ek die nommers waarvan ek die gemiddeld wil hê en ek klik dieselfde formule of ek druk net enter op die seriebord. Daar is my gemiddeld. Nou wil ek hier die totaal van daai nommers hê. Afbeeldjie langs autosum en ek sê sum. Dan selekteer ek my nommers en druk enter. Daar is my totaal. Die bestuurder wil weet wat is die grootste nommer van die klomp syfers wat ons gekoop het. Nou ek en jy hier kan hier sien wat is die grootste nommer. Maar as jy 'n datastel het van 7000 bladsye, is dit nie so eenvoudig. En nou gebruik jy die formule genoem max. En jy selekteer die nommers waarvan jy die max wil hê en jy druk enter. Nou wys jy die grootste nommer. As die bestuurder die kleinste een wil hê, dan kies jy min. Selekteer jou nommers en druk enter. Nou hierdie formules sal partykeer raai waarmee jy wil werk. Byvoorbeeld, nou sien die rekenaar daar's iets langs. As ek een van hierdie formules kies, gaan hy raai dat ek dit wil hê. Jy ignoreer dit in totaal, jy selekteer net die nommers wat jy wil gebruik en druk enter. Byvoorbeeld hier wil ek nou een van die formules gebruik en ek wil nie dit hê nie, ek wil dit gebruik. Dan druk ek enter. So om op te som gou-gou. In Excel het jy ook 'n ribbon, maar die number groep baie belangrik. Okay. Nou in Excel
kan jy ook na data toe gaan, wat jy nie by Word kry nie, en jy kan hier met 'n stel data werk. Bietjie gevorder, maar by review kan jy ook vir die rekenaar sê om spelchecker toe. Nou hier's 'n interessante ding. In Word, as jy 'n spelfout maak, wys hy die spelfout in rooi, as dit 'n Engelse spelfout is. As jy dit in Afrikaans druk, wys hy enige Afrikaanse woord in rooi, want hy het dit nie in die biblioteek. Jy ignoreer dit, hy sal dit nie print. Maar jy kan in Word en Excel, kan jy na review toe gaan en jou spelling daar doen. Excel wys nie spelfoute in rooi nie, al tik jy dit in 'n spelfout in Engels. So, jy moet gereeld die mentaliteit hê of die gewoonte hê om in Excel jou spelling te check deur na review toe te gaan en spelling daar. Want jy kan per ongeluk 'n fout maak wat jy nie weet jy het 'n spelfout gemaak nie, en as jy hom wegge-e-mail, het jy 'n spelfout vir jou aan die ander kant wegge-e-mail. So kry die gewoonte om na review toe te gaan en doen jou spelcheck daar. Okay, dan net soos Word kan ek na view toe gaan en ek kan hier na verskillende views toe gaan. Nou Word het 'n A4 bladsy en daarom sal die view wat jy wil gebruik print layout wees. In Excel het jy normal view en verskillende views daar. Die laaste gedagte gou is dat in Word en Excel kan jy jou views daar verander, maar jy kan ook hier in verskillende views. Byvoorbeeld daar het ek 'n verskillende view en daar het ek nou weer 'n ander view. Maar as ek die normale view wil hê, of die default view, tik ek op die eerste. En dit gaan jy by Word ook kry, want jy verskillende views daar. Okay, dames en here, ek hoop julle het vandag se klas geniet. Ek wil hê julle moet net vir my asseblief terugvoer gee oor enigiets wat julle interessant vind of enige vrae wat julle het. Die nommers wat julle my in die hande kan kry, gaan ek nou gou op die skerm sit. Ek gaan na my pictures folder toe en ek gaan hierso sommer 'n ding gou oopmaak. Ek hoop dis die regte een, as hy nie is nie, gaan ons dit maar ignoreer. Okay, ek gaan dit sommer gou sê, my telefoonnommer is 654-5052. Landlynnommer 654-5052. Selfoon is 081-556-7948. 081-556-7948. En daar het ons 'n foto van my soos ek op hierdie stadium is, na die lockdown. Baie dankie dames en here, 'n lekker dag verder, sien weer.